Graad 7 Wiskunde met Juffrou Heidenreich. Persentasie is van die maklikste gewone breuke, want persentasie het altyd 'n noemer van 100. Die simbool vir persentasie is ook 'n 1, 0, 0 vir 'n 100. OK. So, belangrik, persentasie. Nie present nie. Dis nie 'n geskenk hierdie nie. Asseblief, is persentasie. OK, so. Hy het 'n breuk met 'n noemer van 100. So byvoorbeeld 40% sal geskryf word 40 op 100 of 40 op 100 sal geskryf word as 40%. Ons maak daai simbool. En op julle rapporte sal julle altyd sien, o, ek het 70%. Dit beteken as die vak vir jou 100 punte sou getel het, sou jy 70 uit 100 reg gehad het en jy 30 uit die 100 verkeerd. So, wat as my noemer nie 100 is nie? Dan gaan ek herlei. Dit is hoekom ons herleiding geoefen het in breuke. So kyk gou byvoorbeeld hier. Sê nou maar jy moet 22 uit 50 skryf as 'n persentasie. Persentasie, my noemer moet 100 wees. So ek gaan begin kyk na die noemer. Hoeveel 50's gaan vir my 100 gee? 2. En onthou gou, wanneer ons herlei, moet ons sy ekwivalent vind ons eintlik. So wat ek onder doen, doen ek bo ook en dit gee vir my 44 op 100 en dan kan ek hom skryf as 'n persentasie. OK. Weereens, my noemer is nie 100 nie. Ek moet gaan bepaal hoeveel 25's gaan vir my 100 gee. 4 van hulle. Wat ek onder doen, doen ek bo om hom ekwivalent te maak. So sê nou maar jy het vir 'n toets het jy 10 uit 25, dan as dit op 'n rapport sou staan, dan kan ons staan 40%. Jy het 40%. Jy het, as die toets uit 100 sou tel, dan het jy 40 reg, jy het obviously dan 60 verkeerd. OK. En 3 kwarte, ja, ek kan 100 in 4 dele deel en dis 25. So as ek 4 het, het ek 25 viere nodig om 100 te kry. So ek vermenigvuldig met 25 bo dieselfde en dit gee vir my 75 en dan kry ek 75%.